drag me so mina wangsi yo. Hey Maravoni, hier die mense bietjie van hy goed. Ah, jylle te goed nou jylle wat wip. Jylle te goed nou jylle wat skut. Jylle te goed nou jylle wat ruk. Jylle te goed nou jylle wat wip. Ah, as wip, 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 wip. Ay, as skut, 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 skut. As ruk, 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 ruk. As wop, skut, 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 ruk. Jy laat jy goed om nou jyl wat wop. Jy laat jy goed om nou jyl wat wop. Is dit die ding? Is dit die ding nie? Is dit die ding? Is dit die ding nie? As is dit die groep sterde. Is dit die ding? As is dit die groep sterde. Is dit die ding nie? As dit 10 cent, 20 cent, 10 cent, 20 cent. Alle bub, alle skat, alle ruk. As dit 10 cent, 20 cent, 10 cent, 20 cent. Alle bub, alle skat, alle ruk. As dit 10 cent, 20 cent, 10 cent, 20 cent. Alle bub, alle ruk, alle skat. As dit 10 cent, 20 cent, 10 cent, 20 cent. Alle bub, alle skat. My cherry like my style. Ek sal nie worry met die ander man se motief. Ek sal nie worry. Jy laat jy goed nou heel wat bub. Jylle te goed en nou jylle wat skut. Jylle te goed en nou jylle wat ruk. Jylle te goed en nou jylle wat wop. As wop, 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 wop. As skut, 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 skut. As ruk, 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 ruk. As wop, skut, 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 ruk. Jylle te goed en nou jylle wat wip. Jylle te goed en nou jylle wat skut. Jylle te goed en nou jylle wat ruk. Jylle te goed en nou jylle wat wip. As wip, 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 wip. As skut, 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 skut. As ruk, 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 ruk. As wop, skut, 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 ruk.